van die ideale van gemeenskappe voorhou, is hy in die praktyk juis nie neutraal nie. Die staat is veral nie neutraal ten opsigte van een spesifieke gemeenskap nie. Terwyl hy homself met 'n beroep op die grondwet as neutraal voorhou, bevorder hy in alle opsigte die wil en wense van die meerderheid. Soveel so dat die wil en wense van die meerderheid as die wet van die land geld. Dit is die wet, die wil en wense van een gemeenskap, naamlik die meerderheid. Niks mag voor sy gesag en wil standhou nie. Op alle terreine van die lewe, so byvoorbeeld word die wil van die meerderheid nogal in naam van die individu, kontradiksie, reeds demografies op alles afgedwing. Wat met Afrikaanse skole die afgelope dekade gebeur het, skreeu hierdie feit uit. In naam van individuele regte het die meerderheid eenvoudig hulle wil as meerderheid op Afrikaanse skole afgedwing. Daarby, en dit verskillik sy skrynste kontradiksie, is hierdie staat, in weerwil van sy pretensie om neutraal te wees, freneties tot die swart meerderheid verbind. Swart is sonder twyfel sy voorkeur kleur, wit iets wat veel laer in die rangorde van sy voorkeure beweeg. Om die waarheid te sê, in die hande van sy malemas is wit juist iets wat sagkens gestel, maar op sy geskryf moet word. Nou ek self reageer nie op 'n liberale wyse op hierdie toestand nie. Ek dink ons is geneig om wanneer ons met hierdie feite gekonfronteer word, op 'n klassieke liberale wyse te reageer op hierdie situasie. Ons val terug onmiddellik op 'n klomp liberale argumente in ons kritiek op Malema, of op die oorheersing van die swart meerderheid, en ons val terug op individuele taal om onsself in beskerming te neem. Ons wil dit juist nie doen nie. Dit is vir my as republikein, met my republikeinse klem op gemeenskappe, die staat se reg om homself tot die belange van die swart meerderheid te verbind. Maar dan, moet hy nie voorgee dat hy neutraal is nie, en B, dan wil die Afrikaners dieselfde reg op die instellings hê waarop hulle eie vryheid kan kultiveer. Hierdie punte moet ingehamer word in ons gesprekke, onder andere met die regering. Vriende, die vierde en laaste punt in verband met die vraag na die hoe. Ek is geen spesialist nie, maar net enkele suggesties. Hoe kan Afrikaners vandag weer inhoud aan die republikeinse ideaal op 'n oortuigende wyse gee? Net enkele wenke. Eerstens, ons sal die gesprek oor Afrikaner vryheid op 'n veel dwingender wyse moet voer. Veel dwingender. Met onsself, maar ook met die meerderheid, met die regering, met die buiteland. Dit sal 'n gesprek moet wees wat nie deur intellektuele lui het nie, maar deur intelligente, verbeeldingryke en prakties werkbare denke gekenmerk moet word. Tegelyk moet dit deur geen swempie van hinkering na 'n sogenaamde goeie verlede gekenmerk wees nie. Geensins. As dit die geval is, gaan ons niemand se verbeelding aangryp nie, en veral nie ons eie mense se verbeelding nie. Dit moet 'n gesprek wees wat vanuit die republikeinse tradisie toekomsgerig is en wat gedra word deur 'n voorkeur vir die demokratiese republikeinse tradisie, waarin daar 'n sin is vir die veelheid van stemme onder Afrikaners en nie 'n sin vir 'n beknotte eenheid nie. Dit moet gedra word deur 'n oop republikeinse gevoel. Ons sal in die besonder die grondwetlike gesprek, of die gesprek oor ons grondwetlike toekoms, moet opneem met krag en met verbeelding. Die vraag na die Afrikaners se grondwetlike stand is nog nie beantwoord nie. Dis nog nie beantwoord nie. Inteendeel, die antwoord daarop lê nog in die toekoms. Om te praat van 'n ander soortige staatkundige bedeling vir Afrikaners toon op die eerste oogopslag onmoontlik. Dit klink onmoontlik. Maar ek dink die omstandighede waarbinne ons nie oor die toekoms kan dink, is nou gunstiger as tydens enige tydperk vanaf 1994
vanweë die onwrikbare falende staat, onwrikbaar omdat daar geen einde in sig is vir die faal van hierdie staat nie. Daar is geen einde in sig vir die faal van hierdie staat nie. En te midde van daardie omstandighede word dit al gunstigers vir die Afrikaners om op 'n dwingende wyse ons grondwetlike stand ter sprake te bring en te bespreek. Uiters betekenisvolle bakens in hierdie gesprek, klein bakentjies, maar is betekenisvol, is redelik onlangse uitlatings in die media van wyd uiteenlopende figure soos Wyle Chris Lou, Breitenbach wat in die jare toet as terrorist homself aangemeld het en op 'n belaglike reis vertrek het na Suid-Afrika om die orde omver te werp. Nou in 'n artikel in rapport skryf dat die grondwetlike bedeling radikaal gefaal het omdat dit nie voorsiening maak vir sy verskillende gemeenskappe nie en pleit dat Suid-Afrika federatief verdeel word in stukke en dat die Afrikaners hulle self terugtrek in die Weskaap. Chris Lou, Breitenbach, Laurie Schlemmer, Koos Malan, uiters betekenisvolle artikels geskryf in rapport en interessant genoeg, laat ons dit maar sê, Pik Botha, wat erken, vriende, ons kan met die grootste mate van antipatie luister na hom, maar ons moet hoor wat hy sê, hy erken, daar is nie genoeg gedoen, en 94-96 is nie genoeg gedoen. Hierdie figuur het met verskillende grade van intensiteit en by die agtergrond van die falende staat te kenne gegee dat die grondwetlike gesprek hervat moet word. Laaste suggestie, die punt in verband met die verhouding tussen die idee van vryheid en die praktyk van vryheid. Nou, 'n mens kan natuurlik baie geleerde dinge hieroor sê, laat ek net volstaan met die gedagte dat daar 'n baie verwikkelde verhouding tussen hierdie twee dinge is. Sonder idees is ons praktyke leeg, maar sonder praktyke is ons idees ook sinloos. Hulle impliseer mekaar, het mekaar nodig. Maar wat beteken dit? As 'n mens dit in baie konkrete terme kan formuleer, kan ons sê dat dit belangrik is om sowel die idee van vryheid as die praktyk van vryheid uit te dra. Enerzijds moet ons die idee gesprek oor vryheid voer, onophoudelik met intensiteit. Maar dis nie waar het moet ophou nie. Ons moet tegelijk die praktyk van vryheid beoefen, ook met intensiteit en oorgawe. Hoe? Deur praktyke van selfstandigheid onder ons mense te vestig. Dit wil sê praktyke in gevolge waarvan ons beheer oor ons eie gemeenskaplike sake neem. Ek verwys na praktyke soos selfstandige skole, selfstandige universiteite, selfstandige hospitale en howe, selfstandige veiligheidsinstansies, ensoaan, maar ook, en effens groter geformuleer in terme van ambisie, selfstandige strate en woonbuurtes, selfstandige dorpe, selfstandige en vrye stede en selfstandige gebiede. As ons die stryd rondom idees knoop aan die stig van selfstandige praktyke, sal ons reeds 'n ver pad geloop het in die verwesenliking van die republikeinse vryheidsideaal. Om die waarheid te sê, wanneer ons die dinge doen, is die republiek van vryheid reeds tussen ons. Dankie.